Vandag is Donderdag 15 Mei en ons het Sondag Goeie Herder Sondag gevier. En hierdie week reflekteer ons verder hieroor en vandag dink ons na oor die herder wat sy skape lei. Psalm 23 vers 2 tot 3 sê: Hy laat my neerlê in groen weivelde. Hy lei my na waters waar rus is. Jy sien, die goeie herder lei skape, sy skape, met doelgerigtheid en sorg, altyd met ons beste belang op die hart. En sy leiding bring rus en herstel. Die herder se leiding is nie willekeurig nie. Dit is gerig op ons verkwikking en geregtigheid. In Johannes 10 vers 27 sê Jesus: My skape luister na my stem en ek ken hulle en hulle volg my. Om hom te volg, moet ons sy stem leer ken en vertrou dat sy pad die beste is. In Spreuke 3 vers 5 tot 6 moedig ons aan om nie op ons eie insig te steun nie, maar op die Here te vertrou. In die alledaagse lewe kan dit moeilik wees om sy stem te hoor te midde van die afleiding. Dit vra stilte, dit vra gebed en dit vra 'n gewillige hart. En wanneer ons hom volg, lei hy ons na plekke van rus en vrede, selfs in die pad soms met die uitdagings wat ons te midde staan. Sy leiding is 'n belofte dat ons nie hoef te dwaal nie. Hy gaan voor ons en wys ons die weg. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U my goeie herder is wat my lei. Help my om na U stem te luister en U te volg. Gee my die wysheid om U in al my weë te ken en te vertrou om op U te steun. Lei my in die paaie van geregtigheid. Amen.